Suspended from my live until the 9th of October because I asked Parky Queen to remove my kids' posts off her page. And she doesn't fucking know me yet. Tomorrow is the next day, girl. Het jou live gekyk en ek het die comments gekyk. Hoe meer die mans se fucking lisse op hulle fucking knieë hang, hoe meer fucking wys jy en hoe meer vryf jy en hoe meer fucking dans jy. Dit is nie wat 'n ma doen nie. 'n Ma gedra self nie so nie. Glad nie. En toe sê jy mos op daai live wat jy gehou het, jy dans nou maar in die badkamer, want jou kleintjie slaap, jy wil nie raas nie. Haai! Jy dans in die badkamer, want jy wil nie hê jou man moet sien jy swaai jou poes op hierdie platform nie. Dis hoekom jy in die badkamer dans, girl, né? Nee? Nou. Jy is 'n fucking verskoning van 'n ma. Hoor nou uit my hart uit en jy kan my aanvat, jy kan doen net wat jy wil. Jy is 'n verskoning vir 'n ma. Nou sê jy Parkie Queen moet die video's gaan afhaal. Sy mag jou nie record nie. Dit mag nie op haar account gegooi word nie. Kan ek gou vir jou ietsie vertel, my darling? En hoor gou-gou vir my mooi, nê. Ek het gehoor jy kan Afrikaans verstaan en jy kan hom praat. So hoor gou-gou vir my fucking mooi, nê. Luister vir my. Ma tot 'n wannabe ma. Nou, enige iets wat jy op hierdie platform doen, kan, sal en mag gerecord word. Daar is nie 'n wet wat sê jy mag nie fucking record nie. So dit is nie ons skuld. Jy het jou poes kom swaai, jou poes gevryf, jou poes geruik op hierdie platform nie. Dis nie ons skuld nie, man. Glad nie. Glad nie. Want dit toe jy mos nader kom, toe kon jy sien die fucking pipille is so groot soos 'n koppie speld, my skat. Daai fucking glaspypie van jou, hy het lekker gewerk. Hy het lekker gewerk. So moenie kom en al hierdie kakverskonings maak as jy dit toegelaat het om op hierdie platform te kom nie. Jy het dit toegelaat. Niemand anderster nie. Parkie Queen gaan nie na jou huis toe gaan en jou daar gaan staan en record en vra, "Mag ek dit post op hierdie platform nie?" Nee, hulle gaan nie. Hulle gaan nie. Jy het dit toegelaat om vir almal te wys wat se tipe mens is jy? 'n Fucking ma, 'n getroude vrou, wat se tipe fucking mens is jy? En nou nee, my skat, daai wat jou gedrag en jou oogies en jou lyfstaal, kom ek vertel gou vir jou een ding, nê. Nee. Kom ek vertel gou vir jou een ding. Daai is nie fucking normaal nie. Dit is nie fucking normaal nie. Jy, girl, is abnormaal. Die goed wat jy so rook deur daai glaspypie, dit werk nie met jou koppie, man. Hou maar eerder by die daggashol. Hou maar eerder daar. Dit gaan werk. Né? Nee, jy het my nou skoon in my benaai in my kop gemaak. En ek hoop ek word geunblock en ek weet jy's nou nog live. Né? Unblock hierdie account, girl. Ek gaan live gaan later vanaand, so oor 'n uur. Kom ons maak dit, hoe laat is dit nou? 4:45. Nee, is ek reg? Ja. Is 4:45. Kom ons maak dit 5:30. Ek wil net 'n bietjie kalmeer. 5:30 gaan ek live. Dan hoop ek jy het my geunblock. Jy gaan sien as ek live gaan, gaan follow my sommer, man. Gaan follow my sommer. Laat die queen, jou queen van TikTok, jou kom vertel, hoe is dit om 'n ma te wees, om gerespekteer te word deur jou kinders omdat jy 'n goeie mamma is. Okay. I'm done with this now. Ek gaan afsit. Ek wou net my fucking sê kom sê het. Ek is lief vir julle 776 mense. Sy is geban. Maar weet julle wat? Sy het 10 to 1 'n backup. Want 'n vrou wat so 'n loslyf is, wat haar lyf en haar fucking poes en alles ruik op 'n platform, hulle het 'n backup, my darling, want hulle love die attention. Hulle love dat die man se lisse hang en hoe meer die man se lisse hang, hoe meer ontbloot jy jouself. Dis daai tipe. So hulle gaan 'n backup hê. Okay. I shall see you later, alligator. Alright? Lief vir jou. Kan my content, ek gaan, daar's hy, gaan post hom, gaan tag fucking net wie julle wil. Gaan tag hom. En Parkie Queen, tag my ook. Ek gaan hom op my account ook post en as hulle hom fucking report of wat ook al, dan post ek hom weer en ek post hom weer en ek post hom weer. Sy het hom met die verkeerde fucking bitch kak gesoek. See you later, girl. Finish.